Sondaarspoort, waar Rudolf en Hanna nou woon. En tant Chrissy, Rudolf se ma, en tant Gertruide, Hanna se ma. Hulle woon ook daar. Ja, die huis met die 2 skoonmoeders. Aan een kant op hulle eie werf, oom Naas en tant Liefie en Annatjie, hulle kleindogter. Vroeger jare het Sondaarspoort aan tant Chrissy behoort. Dit was haar bruidskat. Maar na sy pa se dood het Rudolf die plaas uit die boedel gekoop. En nou woon hulle almal saam daar. Meen so, ma, maar dit is nou weer 5:00. Jy moet nie vir hom staan en koffie aan dra bed toe nie. Nee, ma, hierdie koffie is vir my ma Gertruide. Vir suster Gertruide, maar skaam jou maar nou al wakker te maak. Sy lê mos graag tot wie weet waar. Sy word altyd wakker as ma sing so vroeg in die môre. Anna, wat het julle met ma se potjie aangevang, hè? Ma kry hom nêrenstig. Maar hom seker maar hier ergens neergesit. Jy het hom nie vir jou ma hier kom uithaal nie, hè? Maar het gesien, sy sit 'n brief skryf gister, suster Gertruide. Hier is ma se inkla, maar het altyd bære. Ons stoot na die Kersmaal met 'n brief skryf. Die tyd van die môre. Ja, nou ma verlang nou so na ou Saarda in Bloemfontein. Nou skryf ma vir haar sy met die trein vat en terugkom Sondaarspoort. Ag ma, los tog nou vir Saar waar sy is. Dis die eerste keer in haar lewe wat sy die kans het om ergens alleen haar eie gang te gaan. Sy het maar al soveel jare opgepas hier op die plaas. Ja, nou ma voel ou Saar verlang terugplaas toe. Nou wat moet sy hier kom maak, ma? Is sy dan nie meer welkom hier in haar ma se huis nie, Hanna? Wat my betref, kan Saar môre terugkom en ma weet dit. Maar sy is nie meer vandag se kind nie. Haar kanse gaan verby. Jy kan maar die koppie vat, Hanna, maar is klaar, dankie. Ma, vat maar die koppie, maar is klaar, dankie, Hanna. Moeder wakker, dis koffie. Wat voeder jy in jou skoonma om my so ontydig wakker te maak? Is nog pikdonker. Ek dog moeder is wakker, toe bring ek koffie. Ek wil geen nou koffie hê nie. Trek my die deur af en slaap. En as om na so vroeg by die koeis daar rond staan. Môre oom. Môre. Nee, ek staat maar sommer. Oom steek my daarom lelik in die skanne om so voor my hier by die melkery te wees. Jo, net 'n pa. Hy het altyd s'mores as hulle gemelk het, het hy daar by die hoek van die kraal het hy gestaan. Tant Liefie, en hier staan te ook. Môre, Roef. Nee, maar ek het al onrustig begin raak. Ek kom kyk waar bly oom Naas. Jy weet, hy het so gekla van die reumatiek laasnag. Ek het 2 keer moes insmeer. Naas, Ja, ek wou maar 'n bietjie geloop het om die styfheid uit te kry uit die been uit. ja, maar jy moet liewer kom sit. Kom sit dan rus jy bietjie. Naand word hy weer erger. Toe kom, Annetjie wag ook al met die kos. Ja, nou, dan sien ons mekaar weer later, Roef. Dis olie de Katrina se verjaarsdag vandag. Dis die dat hy so rusteloos is. Hy was daarom baie lief vir Katrina. Ja, vanmôre vroeg nog in die kooi, nog lank voor koffietyd. Toe roep hy al na my. En hy sê vir my, dis vandag Katrina se verjaarsdag. Arme oom Naas. Nee, maar wag, hy kan mos nie so alleen loop nie. Naas, wag vir my. Naas, Boetie, wat soek Naas en Liefie so vroeg hier by die kraal? Hulle stap maar sommer bietjie maar. Wat soek ma so vroeg buite? Jy weet mos ek's nie van die lessoort nie. Buitendien ek het vir Sussie 'n brief geskryf en ek wil hê jy moet hom pos toe vat. Maar moenie weer moet sussie begin lol nie.
Maar wil hê sy moet terugkom dat ons weer almal saam kan wees op Sondagspoort. Dis waar sy hoort. Dis nie dalk oor Saar geskryf het om te vra, maar moet vra 500 pond stuur om 'n hoedewinkeltjie mee te begin nie. Dat maar nou skielik wil hê sy moet terugkom nie, hè ma? Skaam jou, Boetie. Om te dink maar sal nie vir haar alles gee wat sy vir ma vra nie. As maar nou die geld het om te gee. Ja, die ding is net maar hy het dit nooit. Daarom gee maar nooit. Ek het daardie storie al hoeveel keer gehoor. Wil jy nou sien dat ma net alles deurbring wat Olie pa en ma bymekaar gemaak het? Skaam jou, Boetie. Dit na alles wat ma opgeoffer het. Moet nou nie oor ma se opofferings begin nie. Ek sien nie kans daarvoor op my nigtermaag nie. Ek gaan nie hier staan en na jou praatjies luister nie. Die brief lê op die sideboard. En sorg jy dat hy gepos word. Ek gaan nie daardie brief pos nie, ma. Hoor nou wat ek sê. O, denk aan dat huis ver van hier. Kom ons hier van die werksmense gee om te kom help met die tuinwerk. Moeder gaan moeder seermaak met die goed. Stuur liewer jou skoonma om te kom help. Sy gemors nie. Sy sal tog kom help. Waar sy? Sy sing 'n mens dou voor dag wakker. En nou dat daar werk is om te doen, nou het sy verdwyn. Dink sy het seker 'n bietjie gaan lê. Sy kry mos altyd die tyd van die oggend 'n skeel hoofpyn. Nee, is goed. Nou sit ten minste onder my voete. Moeder, skaam vir moeder. Anna, jy's in die pad. Loop doen jou werk in die huis. Ek het nie tyd vir praatjies nie. Kan jy nie self nie, my kind? Jou oupa wil 'n bietjie kerkhof toe gaan. Nee, loop ouma hulle maar. Ek het nie lus vir die kerkhof nie. Maar dis jou oorlede ma se verjaarsdag vandag, Annetjie. Ja, oupa het my al herinner, ouma, maar ek het nie lus om saam te gaan nie. En goed, my kind, bly jy dan maar. Toe. Laat kom dat ons kan aangaan. Ek wil terugkom. Die aardappels. Omdat ek kom nat lê. Als hang pap in die son. Goed, papa, ek kom. Miskien kan jy vir ons iets lekkers prakseer vir saam met die koffie. 'n Skoontjie of so iets. Goed dan. Wag, Naas, ek kom. Wat meer skap jy nou so, Boetie? Die sleutel wat ek die radkas mee regmaak het gebreek. Ernst was nog een. Pak maar so help soek. Nee, wag, maar krap dit verder om. Is al so deur mekaar. Die brief wat ma vir ou Saar geskryf het vanmôre. Maar sien, hy lê nog daar op die sideboard. Maar weet goed genoeg, daar was nog 'n geleentheid dorp toe. Nee, maar vra maar net, Boetie, jy weet dis dringend. Daar's niks dringends aan daardie brief nie, ma. As jou skoonma jou gevra het, was jy dadelik in die motorkar met die brief dort. Ma, ek moet net eers hierdie radkas klaarmaak. Nee, maar sê maar net, Boetie. Ma verwag nie jy moet vir ma opoffer nie. Maar as dit jou skoonma was, Maar ek sê nou reguit vir ma. Ek gaan daardie brief pos, maar ek gaan ook vir Saar skryf en ek gaan vir haar sê sy moet bly waar sy is. ma verstaan. Jou eie suster moet uitgestoot word. Maar jou skoonma, suster Getryda, vir haar is hier plek. Ma probeer verniet om my kwaad te maak vanmôre. Rudolf, jy moet asseblief vir my nuwe... Goeiemôre, suster Chrissy. Ek wist nie jy's beter nie. Haar het gesê jy lê met jou kop. Môre, suster Getryda. My kop is beter. Rudolf, jy moet asseblief vir my nuwe plantjies van die dorp af saambring. Ek het nou al die gemors in die voortuin uitgaande skool gemaak. Nou kan 'n mens nuut begin plant. Goed, moeder. Ek gaan pronkertjies by die voorstoep plant. Dan
As jy dan weer na iets lyk, hè, suster Chrissy? Jy moet maar nie vir my vra nie, suster Getruide. Ek het mos nie meer 'n sê hier op Sondagspoort nie. Die tuin wat ek geplant het, is mos uitgeroei. Wat? Daardie vergroeide ou roosbome uit Noag se ark uit. En daardie opslag Jakob regop, is dit die tuin waar jy geplant het? Stadig julle twee. Nou het ons risie. Maak nie saak nie, suster Getruide. Dit is net vir 'n mens swaar om te sien iets wat jy uit die grond uit opgebou het. Die gaan nou oor in 'n ander se hande. O, denk aan dat huis ver van hier. Rudolf, as jou ma self met die tuin wil begin, neem. Moeder, maar Chrissy sal net so min 'n vinger verroer in die tuin as die man in die maan. Sy het al die jare in die tuin gemaak nie. Hoekom sal sy nou? Maar moeder, hulle moet daarom nie so twis nie. Ons het maar almal probeer om bietjie verdraagsaam te wees. Verdraagsaam se voet. Dis 'n skande soos daai tuin lyk. Dan loop jy by Nooi Salie Petoor, sy moet hom vir die ou Nooi gaan pos by die dorp. Ben Nooi Salie? Ja, sy moet hom vat in die briefpos by die dorp. Goed, ou Nooi. Nou toe hardloop. My kip vir my die bese. O, denk aan dat huis ver van hier. Ja, Chrissy. En is tante hier so staat te sing op die werf? Tante klink publiek soos 'n biddier. Is dit dan verkeerd om te sing, liefie? Nee, maar halleluja liede hier so tussen die kalkoene en die haanslammers. Tante het my skoon aan dit lag en naas. Wag vir my, ek kom pappa. Ons is net op pad kerkhof toe om te gaan kyk na die steen wat tante hulle op oorlê oom Gerrie se graf laat sit het. Naas, wag vir my, ek kom pappa. Liefie, hoe lyk pronkertjies? Pronkertjies. Maar dis mos maar sweet peas dan, Chrissy. Hulle lyk mos maar nes die blomertjie, hulle is net pink. Maar wil dan Chrissy nou vir my sê, dan Chrissy gaan staan die tuin maak. Dan Chrissy wat nog nooit eers tante se hande in die tuin gesit het nie. O, lief en lopend, tante het my skoon aan dit lagge. Is Rudolf se skoonma wat die pronkertjies wil plant? O, dan Getruide. Ja nee, dit kan ek glo. Sy's mos 'n doring van 'n vrou. Ek sê gister wanneer nog vir Nase vir Annetjie. Ek sê die getant Getruide, sy lyk daarom glad nie haar ouderdom soos dan Chrissy nie. Soos ek? Ja, sy lyk mos nog na 'n jong vrou. Hanna sê vir my, sy's kwalike jaar jonger as dan Chrissy. Naas, ag lief en loof en kyk waar loop hy nou alweer. Wag vir my, Naas. Ons ry nou maar, waar is haar se brief? Sien hy lê nie meer daar op die kas nie. Is daar iets wat ek vir jou van die dorp af kan bring, suster Chrissy? Hoofpynpille of so? Niks vir jou skoonma vir my van die dorp kan bring nie, Rudolf. Die brief wat maar wou gehad het ek moet pos. Nie meer nodig nie. Maar het vir Mikkie gestuur met die brief na Salie Petoors. Maar ek het uitdruklik vir ma gesê ek sal die brief pos wanneer ek dorp toe gaan. Suster Getruide, ek sien hier staan nog 'n malva wat ek geplant het wat jy nog nie uitgeroei het nie. Maar wag, ek trek hom gou vir jou uit. So ja. Nou is alles uit wat ma in die tuin geplant het. O, denk aan dat hy ver van hier. As ek geweet het sy's nog so sterk, dan ek haar die roosbome laat uittrek. Kom Rudolf, laat ons ry. Julle twee.
is so 38 gewees het verjaar. Naas, kom kyk net die mooi klip wat Rudolf hulle vir oorlê om Gerry laat opsit het. Kyk net. Hy is so 38 soos hy gewees het as hy die lewe gehou het. Ek sê, kom kyk die mooi steen wat hulle vir oorlê om Gerry laat opsit het. Mooi, né? Ja, hy was 'n goeie mens, Olie de Gerry. Sondaarspoort is nie meer dieselfde, omdat hy nie meer daar is nie. Kom ons twee gaan maar liewer huis toe. Annetjie het gesê sy het vir jou iets lekkers gebak vir by die môre koffie. Kom het sy nie saamgekom nie, Annetjie. Vandag haar ma se verjaarsdag. Maar pappa, jy kan mos nou nie verwag dat die kind hier in die kerkhof moet boer saam met ons nie. Wat verby is verby. Sy's mos 'n vandagse mens. Sy het haar Olie de maat sy klaar vergeet. Ag nee, jy kan mos nie so iets sê nie. Nou het jy jou klaar weer in die verdrietigheid ingepraat. Kom ons gaan liewer huis toe. Anna, wat maak jy? Net gou die brood in die panne sit maar. Maar wou nie voor jou ma gepraat het, dis die wat maar agter jou aankom. Moeder Gertruide. Sy sit vir ma so ledig daar op die stoel. Kan jy haar nie aan iets kry nie? Ma, Lapwerk of stopwerk, mens kan nie heeldag so sit nie. Net dan raak sy weer opgeskeep met haarself. En dan ons weer 'n bietjie onplesierigheid hier in die huis. maar my liewe wêreld, ma. Kan jy nie aanmoedig om iets te doen, Jana? Hoekom laat jy haar nie in die tuin werk nie? Die tuin, mamma is dan die een wat verlede week 'n kabaal opgeskop het toe sy van die ou dooie plante hier buite uit die deur kom uitskoffel het. Dis wat ma sê. Sy het verlede week so fliks begine werk. En toe dit halfpad is, toe gaan sit sy met haar hande oor mekaar. Verstaan maar nie. Moedig haar aan my kind. Bietjies. Jy weet wat die spreekwoord sê. Ledigheid is oor die kussing van die duiwel. Toe, ma moet meer aangaan met ma se werk. Ma kan nie so ledig staan nie. Lyk dit beteer. En toe, as jy so beteter lyk, Jy moet nog met my praat. watter een van die twee het jou kwaad gemaak? My skoonmoeder of jou skoonmoeder? Ek gee jou te raai. Nee, wag. Weet jy wat gisterand in die bedpredikasie gesê het, ons moenie toelaat dat die ou potsinkies tussen ons twee ma's ons lewens uitkyk versier nie. Toe nie daar staan, maak vir ons tee en bring ons toe. Matthys is al daar. Matthys, dit ook nog. Ja, maar roer jou, hy sit met maar getrein aan selfs. En ek weet nie hoe lank sy dit gaan verduur. Matthys, wat is dit met jou ma dat sy so sukkel met haar gesondheid? Heerlikheid aan Gertruida. Ek weet nie. As ek my voete draai van daai plaas af, dan word sy met permissie gesê so naar, dis eintlik vreeslik. Hoekom kry jy nie 'n dokter nie? Die dokters kan haar nie help nie. Dis al jare se ding. As ek waag om my voete van daai plaas af te sit, dan kry sy die gal. Matthys, en toe? Wat bring jou so vroeg hier? Heerlikheid om Rudolf is weer daai rooi versie van ons, 'n vlermuis. Die een wat altyd hier onder by die rif deur die draad probeer voeter. Sy's weer vanmôre spoorloos. En toe spring ek in die trokkie om te kom hoor of ouma nie miskien gewaar het nie. Ek het geen vreemde bees gewaar nie. Maar ons kan die volk gaan vra. Môre Matthys. Heerlikheid aan, môre daarna.
Kom met jou ma? Nee, ek sê nou net vir Tant Gertruida. Maat gisterand weer so met permissie gesê, die galgaat, dat ek aan hand goed moes ingee. Ek was net gou af na Tant Salie Patoorgsele toe en toe ek terugkom, toe sy in die toestand. Jy moet maar groete sê. Ek sal, tante. Dankie, tante. En Matthys, ons kan maar so na die koeistal se kant toe stap. Waarof een van die volk jou versie gesien het. Ek hoor gestaan Tant Salie Patoor sê, Tant Chrissy moes laasweek iemand oorstuur dorp toe met 'n brief oor hom Rudolf hom nie wou vat nie. Het hulle oor die brief gepos, hè, Matthys? Ek lag Sarah het nooit die brief gekry nie. Heerlikheid Tant Gertruida, dit sal snaaks wees. 'n Suster Gertruida, ek het gedog. O, môre Matthys. Môre Tant Chrissy. Ons het nou juis oor Tant Chrissy in lag. Oor my? Hoekom? Nee, ek sê sommer ma stuur groete Tant Chrissy. Ma vra hoe gaan dit nog met Tant Chrissy? Sê vir jou maat gaan goed. Sit maak skink tee. Suster Gertruida, ek het nou hier 'n paar ou slope wat ek wou gelap het. Wat jy wou gewat het? Gelap het hulle stikkend. Nou het ek gemeen jy sit so met jou twee hande so oor mekaar die hele dag. Bedoel jy ek moet dit doen? Die lapwerk. Nou mens, jy kan mos nie heeldag so sit met jou twee hande so oor mekaar nie. Hanna, gee aan my handsakkie onder. Moeder. Gee aan. Dankie. Maar jy sit heeldag so. Hier's vir jou 'n pond. Gaan koop vir jou nuwe slope. Maar ek het mos nie bedoel om geld te vra nie. Is jy dan nie self geld het vir nuwe slope nie? Nee, vat. En gooi weg daai vodde. Moeder. Ek wou nie nuwe slope hê nie. Nee toe, maar wil mos skoor soek. Boetie, mamma probeer net vir Suster Gertruida help dat sy nie so ledig sit nie. Jy moenie nou verskoning maak nie, maar wil mos skoor soek. Nee, toe maar. Ma sal nie weer ma se neus insteek nie. Ma wou net gehelp. Anna, gee aan die tee, maar nie so staan nie. Naas. Nee, nou moet jy darm eers bietjie inkom. Die son word nou te warm. Jy spook al van wie weet wanneer af. Hier is te veel werk, ek kan nie nou ingaan nie. Ja, en vandag lê jy weer met die ou been van jou. Toe kom nou. As ons net 'n bietjie reën kon kry. Als hang pap in die son. Wat spook jy tog so met die ou groente? Ons het mos oor genoeg om te eet. Mens moet tog iets aan die groei kry. Maar jy maak jou gedaan in die ou tuintjie. Toe kom. Ek kan tog nie net sit en wag om dood te gaan nie. Ag nee, wat vergeet nou maar van doodgaan. Toe, kom drink nou jou koffie. Ek en Annetjie gaan gou op bo na Hanna hulle toe. Kom sit jy nou op die stoep en rus. Annetjie kan vir jou die FMP aansit om te luister. Toe kom nou. Mikkie, gee bietjie vir my dan van aan. Ja, nou kan jy maar in die sitkamer gaan afstof. Hanna, môre. Ag, ekskuus tog dat ons sommer so by die agterdeur inkom, hoor. Môre my kind. Môre tante. Môre Annetjie. Sit dan lief. Ek het net die treksetjie koffie teruggebring wat ek eergister laat leen het. Tante, deel 'n bietjie koffietjies. Wat is dit nou? Ons het gelukkig geleentheid saam met Salie Patoor se hulle dorp toe. Hulle is vroeg al verby melkery toe. Tante kon jou 'n bietjie koffietjies mos maar gehou het. Ai, jette Hanna. Maar geleende goed moet mos teruggegee word. Dis mos bedel as jy nie teruggee nie. Nee, my kind. Ek sal nie vir my oneer laat aandoen en dit oor 'n ou treksetjie koffie nie. Tante, ek weet mos tante sal nie bedel nie. Annetjie, onthou dat ek vir jou oupa 'n paar koekies saamgee as jy loop.
Hoe gaan dit met hom? Oupa is weer vanoggend terug in die geskiedenis, tante. Hy het die hele môre vir my sit en vertel van die ou boereoorlog en hoe hulle terug op die plaas gekom het en hoe daar niks was nie. Hy kan ure so praat. Arme oom Naas. Smy alle van die laaste tyd meer en meer in die verlede lewe, veral na pa Gerrie se dood. Ja, ek sê vir hom, Anna. Ek sê, waar lê vereniging nie in die jare nie? Kan jy dan nou nie maar loskom van die ou Engelse, in die kampe, in die hensoppers en goed nie? Maar dan sê hy vir my, wil jy dan hê, ek moet vergeet? Ek het al baie gewonder, as 'n mens so oud is, al jou vriende en jou maats en almal is al weg, of jy nie partykeer voel, jy wil self ook maar gaan nie. Ja, wie weet. Wat 'n treurige praatjies praat ons nou vanmôre. Annetjie, wil jy nie vir ons 'n bietjie tee maak nie? Teepot is daar in die kas. Hy nie wag, Anna. Ek moet nou weer loop. Naas is alleen by die huis. Annetjie kan nog 'n bietjie bly as sy wil. En hoe gaan dit nou hier by julle? Is jou ma darm al gewoond? Tante moet liewer nie vra nie. Hoe lank is dan Chrissy nou hier? 'n Maand. My ma bly nou 2 maande hier. Maar gaan maar moeilik partydag. Sally Petoor sê vir my vanmôre, toe sy die goedjies kom aflaai van die winkel af. Sy sê, sy wonder hoe lank gaan jou ma dit uithou hier met tant Chrissy wat nou haar reis op die dorp net so gelos het en teruggetrek het plaas toe. Tante, ek het al gewonder of ek hom moet trek nie. Ai, lief en loof en mens. En wat word dan van ons hier op die plaas? Nou ja, Anna, dan loop ek maar weer hoor. Totsiens, my kind. Totsiens, tante. Sê groete vir hom dan. Annetjie, bring jy maar ouma se botteltjie hoor as tant Hanna die koffie klaar uitgegooi het. Sit Annetjie. Kan ek tante help nie? Ag nee, sit jy net hier en gesels met my. Dit wil maar moeilik wees om so alles op te gee en hier op die plaas te kom sit en jou ouma en oupa op te pas. Jou studies, wat word nou daarvan? Ag, wat kan ek doen, tante? Ek is die enigste familielid wat hulle in die wêreld oor het. Mamma was mos hulle enigste kind. Maar 'n mens kan tog 'n ander plan maak. Hoe lank gaan jy bly? Ek weet nie, tante. Ek wens hulle wil saam met ons kom. By ons in Johannesburg kom bly. Pappa het al hoeveel maal gesê, maar oupa wil niks daarvan weet nie. Om naas nie sommer hier weggaan nie. En partykeer kan ek so ongeduldig word. Oupa was sy hele lewe lank nog 'n sukkelaar. Annetjie, Maar dit is tog so, tante Anna. Ek weet dis 'n verskriklike ding om te sê, maar dit is so. Hoe lank is oupa nie al 'n bywoner hier nie? Vandat ek kan onthou. Annetjie. My kind. Jou oupa is nie 'n bywoner nie. Jou oupa is een van die beste mense wat ek in my hele lewe leer ken het. Hy kan nie help dat alles teen hom gedraai het nie. Nou, hoe het dit dan gekom dat oupa hier op Sondagspoort beland het, tante? Ek kon nog nooit uitvind nie. En Rudolf se paat. Jou oupa se grond gekoop. Maatjies bly. Van 12 bly jou ouma en jou oupa hier. Ja, maar dit was nie sommer net 'n geval van plaaskoop nie. Daar was 'n ander rede ook. Ek weet, maar niemand wou ooit met my daaroor praat nie. Hanna, waar is jy? Kan jy nie met jou ma kom praat nie, my kind? Sy's daar buite. O, dag tante. Nou ja, dan loop ek maar weer, tante Anna. Ons het dan nou net begin gesels. Ons het nog nie eers tee gedrink nie. Ek loop maar liewer, tante. Wag. Geef jou oupa 'n pak koekies saam. En sê vir jou ouma, ek stuur later al botteltjie terug. Dankie, tante. Totsiens. Totsiens, tante Chrissy. Hanna, jy moet nie die mense so instop nie. En wat is die? Die in die botteltjie. Seker weer koffie wat hulle wegdra. Dis 'n bietjie koffie wat tant Liefie gistermiddag laat leen het, sy dit net nou teruggebring. Ja, maar jy moet versigtig wees, my kind. Maar weet jy, is jammer vir Naas en Liefie. Maar hulle kan nie altyd net wegdra nie. Hulle het al genoeg uit ons uit. Maar tant Liefie is veel te eergevoelig om ooit iets te neem wat sy nie dubbel teruggee nie. Miskien, maar sy kan nie altyd net wegdra nie. Ja, maar En jy moet met jou ma praat, my kind. Sy is weer vanmôre heeltemal verkeerd. Sy is besig om alle goed uit die stoepkamer uit te dra en in te pak in die buitekamer. Maar waarom op aarde sou sy so iets doen? Ma het vir haar gesê sy slaap eintlik in Saar se kamer. En as sy terugkom, as ons 'n ander plan moet maak. Nou ruk sy haar op en sy is besig om alles uit te draai uit die eetkamer uit na buite toe. Mamma,
Waar moet moeder Gertruida dan heen? Sy kan tog nie in die buitekamer slaap. Maar die hele huis is vol kamers. Wat van die klein kamertjie langs die spens? Maar jy die blou wastafeltjie laat indra met sy lampet. Hoe kan sy nie daar slaap nie? Die stoepkamer was al die jare saarse. Goed, maar ek sal met moeder gaan praat. Maar nee, my kind, jy moet daar 'n rede kan sien. Mens kan tog nie altyd net aan jouself dink nie. Ja. Toe, gaan praat nou met jou ma. En laat hulle vir ma 'n bietjie teekamer toe bring. Ma moet nou 'n bietjie gaan lê. Anders staan ma net nou weer met 'n vreeslike kopseer. Dankie, Matthys. Sit hom vir my nou daar binne in die buitekamer neer asseblief. Ja, kyk daar Gertruida. Dis die swaarste trommel die. Wat is alles daarin? Ek zweer is alles geld. Help my nou met die paar koffers ook asseblief. Dan's af. Moeder, wat is nou hier aan die gang? Die groot tas, Matthys, vat hom. Eerlikheid, Hanna. Ek kom nog nie aangery met die tokkie om met hom Rudolf te kom praat oor die saadkoring wat ek hom vanmôre oor gebel het. En toe keer dan Gertruida my voor om haar te help om hierdie trommels buitekamer toe te dra. Toe, Matthys, die groot tas. Maar ek sê vir dan Gertruida, ek zweer is pure goue ponde wat sy in daai trommels het. Dis swaarder as 'n sak koring. Moeder, Anna, jy's in ons pad. Jy vat hierdie komberse, sit hulle vir ons daar in die buitekamer. moeder luister nou, Saar kom ons in die groot kamer in. Anna, ek het besluit om in die buitekamer in te trek. Daar's meer vars lug daar. Die huis word te bedompig van my. En die maroonietjie dan Gertruida, die soetkuisie. Ja, die moet ook. As, niks moet agterbly nie. Dan Gertruida klink nes Moses. Toe hy vir die Egiptenare gesê het, alles moet gaan. Nie 'n poot mag agterbly nie. Moeder, vir moeder dan nou nie rede verstaan nie. Hanna, daar's nie rede om te verstaan nie. Gaan sê vir jou skoonma sy moet kom met haar skrobborsels en besems en goed. En vir Saar die kamer kom regmaak. My goed's nou amper als uit. Moeder, maar luister nou. Hanna, het jy gehoor wat ek gesê het? Ek het gehoor, moeder, maar Ja, as jy gehoor het, dan is niks verder te sê. Nou ja, dit lyk vir my na 'n klomp korrelkoppe bymekaar en ek is seker ons kan nog baie vuurvonke verwag. Sondag aand begin ons met 'n nuwe dramaseisoen en die eerste drama waarna u sal kan kyk is Donkerhoek. Hier is 'n kykie daarna. Al jou onkoste plus R1000. Net vir 'n adres. En jy verroer nie 'n vinger nie. Ons gaan wonder jy sit altyd sonder geld nie. Luister, jy sê my ma is so. Hulle praat nie. Nou jou ma weet van my. Vandat jy dood is, sit sy nie meer 'n voet buite nie. So dan seker jy spook daar. Daar was ek die vleis aan, hier het seker nou klaar geëet. Moet nie laat die tante uit het lekker geëet. Ek sit juis en wonder. Jy bietjie vir my die sout anders. Wonder. Toe Rolf en Saar nog sulke chokkertjies was het ons almal leer. Met olie die Gerrie se verjaarsdag het ons hier geëet. En dan moes ek altyd op Liefie se toon getrap het dat sy kan ophou met eet. Maar Nassie, vir jou skaam. Toe maar, liefie, ek is ook nog een stryk aan het eet. Onthou jy, Chrissy, hoe ons saam geëet het,
fees gevier het? Nie eintlik nie. Hoe's maar dan so vreeslik stil vanaand? Hanna sê maar die hele middag gelê met hoofpyn. Gaan dit nou beter? Jy weet maar se hoof bly nou nie so maklik op nie, Boetie. Maar se man nou weer bietjie gat lê. Oom Gerrie het altyd gesê dat Chrissy se hoofpyn is net die 8 dae gereed. As hy eers begin, dan kry hy nie end nie. Onthou dan Chrissy nog. Moet ek nou op jou toon trap, liefie? Eet, liefie. Lekker kos is daar om geëet te word. Dis hierdie frikadelle wat so lekker is. Mens kan sommer proe, jy het weer 'n ekstraatjie ingesit, hè, Anna? Dis moeder wat dit gemaak het, tante. Dan Chrissy. Nee, moeder Gertruide. O, ek wil ook al sê. Dan Chrissy het ons nooit 'n hand vir kos maak nie. As dan Chrissy frikadelle gemaak het, dan was dit altyd sulke klein, harde koelrondetjies. Dis die klinkers wat ons in die boereoorlog op kommando geëet het. Anna, dit maak vir ma 'n bietjie tee na die kamer stuur om die pil te drink. Maar gaan maar lê. Ek sal vir tante tee bring. Tante slaap ons in die buitekamer, nee. Dis ek wat in die buitekamer slaap, Annetjie. Soos dat Chrissy hierdie stoepkamer vir Saar nodig, toe moes ek uit buitekamer toe. Maar dit lyk daarom of dit lekker is om daar te slaap. Dit is so groot en koel. Maar tog Getruide, met al die moorde en goede wat nou aan die gang is. Net gister nog wanneer lees ek in die koerant van 'n man in Transvaal iewerster. Hy het ook so alleen in die buitekamer gewoon en hy's mors dood geslaap. Moet 'n Easteroefening. Ouma, ek kry skoon hoendervleis as ouers so praat. Tante Liefie, ons moet liewer nie vanaand oor sulke dinge praat nie. Wat van nog 'n frikadelletjie? Vat my enige koerant en lees self. Of die draadloos, die FNP. As jy hom aansit, dan hoor jy net moorde en goede. Maar suster Getruide, ek het mos nie gesê jy moet nie buitekamer trek nie. Daar is 2 agterkamers, jy kan ons een van hulle vat. As ek nou weer uit die buitekamer uittrek, sal dit my laaste trek wees. Hoe bedoel tante? Dan sal dit wees as jy my dood daaruit dra. Nee, wat nou is moeder dan te dramaties. Hoe lyk dit almal klaar? Sal hom naas vir ons dank asseblief. Ja, dan dank ons maar. Ons dank u dat u ons met spys en drank so minderlik gevoed het. Die naam is ontwil. Amen. Gaan tante Gertruide regtig in die buitekamer slaap vandag? Ja, my kind. Met die vensters en die deur waawyd oop vir vaslig. Anna, maar jy moet met jou ma praat, waaroor moet jy so moedswillig wees? Nee, suster Chrissy. Jy het my nou eenmaal uit die huis uitgejaag. En nou is dit jou verantwoordelikheid as ek iets daaroor kom. Ja, maar Nou ja, ek gaan maar slaap. Nag almal. Slaap gerus, suster Chrissy. Slaap gerus. Ja dan. Ons moet maar bak. Kom ek vat oom gou weg met die motor. Ons sal 'n plan moet maak. Sy kan nie alleen daar buite slaap nie. Nou staan liefie se bangmaak stories wat jy nou weer die bobbejaan agter die bult laat soek. Maak dit deur die lig en kom slaap. Dis maar die hele nag lê en bekommer. Ek weet nie hoe dink jy moet ek slaap? Jy sê my die aan wakker snort, dis wat jy sal doen. Maak nou deur die lig. Ek weet nie hoe jy so ongeërfd kan wees nie.
En nou, ma? Hanna, jy al vir jou ma koffie gevat? Ja, maar ek was nou net daar, sy slaap nog. Nou, kom sê jy nie vir ma nie. Ma sit al die hele nag hier voor die venster en wag hou om te kyk of sy veilig is. Maar dit was mos nie nodig dat ma... Drink nou ma se koffie. Dit was mos nie nodig dat ma wakker bly nie. Jy vat weg, Anna. Ma het nou so kopseer, maar ek kan nie koffie drink nie. Gee vir mamma se lappie. Koffie sal goed wees vir ma se hoofpyn. Ma sit al die hele nag daar voor die venster en wag hou. Hier is ma se lappie. Slaap nou rukkie, ek bring later vir ma 'n lekker koppie tee en ek hoofpyn. Ek dacht aan moeder het besluit om die tuinwerker uit te los. En nog langer teen hierdie gemors vaskyk. Nee, Anna, so kan 'n mens nie leef nie. Al kry jou skoonma 'n oorval. Hierdie spul gaan ek nou skoonmaak. Maar hoekom wag moeder dan nie net tot Rudolf iemand kan gee om te help nie? Moeder kom ons nie alleen so skoop nie. Dan sal ek seker moet wag tot die laaste der dae. As Rudolf iemand het om te spaar, kan ek hom inval. Maar ek gaan so lank aan. So pad nou om na hulle toe, wil moeder nie saamstap nie. Anna, moet nou nie vir my staan en plan nie. Sê groetes vir lief julle. Ek stap namiddag 'n bietjie oor na hulle toe. Môre oom Nas, oom sit mos lekker hier onder die trio. Anna, môre kind, hoe gaan dit? Hoe sit jy? Ek skuif die stoeltjie maar so al om die huis skuif ek kom agter die koeltjie aan. Soos 'n regte arm blankie. En hoe lyk dit vanmôre daar by julle? Nee wat oom, dit gaan daarom nog. My ma en Rudolf se ma kom nie aldag ewig goed klaar so onder die een dak nie. Hulle is maar al twee hardkoppig en moedswillig ook. Ja, julle moet maar goed wees vir hulle, Anna. As 'n mens oud word. Ons probeer oom. Chrissy, sy hele lewe lank was sy 'n wyse soort mens gewees. Sy het oor die Gerrie het sy baie dae 'n bittere lewe het sy gelei. Die dag toe hy maatjies vlei van my koop, die dag toe sê hy, nou is hy eintlik los van Chrissy. Want sy het hom as maar Amelie het sy hom voor die kop gegooi, sonder haar spoor te sagrond sien. En toe hy maatjies vlei koop die dag, sê hy dank die Here dat hy nou sy eie grond het en dat hy los is van Chrissy. Maar toe sê hy ook, Chrissy is 'n ongelukkige mens. Ons moet daar nooit met ons hart skerp oordeel nie. Dink ma mis ook oor hierdie pa maar baie. Sê sy dit nie. Ja. So amper 'n jaar wat hy dood is. Ek sê vir liefie, hy is amper 'n jaar wat Willie die Gerrie weg is en hier sit ek nog. Praat hom naas dan nou so. Ek behoort eintlik nie meer hier nie, Hanna. Naas. Oom moet nie sulke dinge sê nie. Anna, ek sit jou daar deur die venster. Toe dink ek skink gou 'n bietjie koffie in. Waar's naas dan nou? Hy het sommer opgestaan en geloop dan. Ja, hy's weer baie verdrietig vanmôre, sommer so skielik. Kom dan. Ag, my kind Annetjie het met hom gepraat. Sy wil ons saamvat Johannesburg toe. Sy sê wat soek ons nog hier op Sondagspoort? Ons hoort nie hier nie. Ons is maar net hier op Olie de Gerrie se genade. Maar hoe kan sy so iets sê? Ag, sy doen maar net haar bes vir ons, Anna. Jy weet haar ma, Olie de Katrina,
Was al wat ons gehad het op die hele wêreld. Wag, ek gaan gou vir Naas soek, anders raak die verdrietigheid weer op sy maag. Môre, Tant Hanna? Môre aan. Jou ouma sê jy wil hulle wegvat hier van Sondagspoort af. Ons sou mos baie beter wees as hulle by my en pappa in Johannesburg kom bly, tante. Maar Annetjie, jy kan hulle nie hier wegvat nie. Maar hulle hoort mos nie hier op Sondagspoort nie. Hulle is net bywoners hier, tante, vandat oom Rudolf se oupa uit sy grond uit het. Annetjie, waar kom jy daarin om so iets te sê? Maar dit is mos so, tante. Annetjie, vra vir jou oupa. Ander dag sy beter voel. Vra vir hom hoe dit gekom het dat hulle hier bly. Toe. Vra vir hom die waarheid. Dan sal jy beter weet as om sulke dinge te sê. Ek is heeltemal geskok om dit te hoor. Papa, kom nou, ek het koffie ingeskink. Ek het net kom kyk of hier 'n paar mielietjies is wat 'n mens kon gepluk het. Ag, los nou die ou mielies. Wat sukkel jy so in die warm son? Net nou lê jy weer met jou been. Jy weet wat laat die dokter gesê het. Ek kan met sy pietjie invlieg, hè, die dokter. Ag nee. Los nou die ou groentetuintjie. Toe kom, ons gaan koffie drink. So mooi jaar vir jaar. De mense 'n paar sulke jare kon gehad het. Toe ons op maatjiesvlei toe ons daar gewoon het. Dan sou mens weer iets kon losgeboer het. Nou toe kom nou. Hier sit Annetjie en Hanna nog met die koffie. Kom sit Naas. Ja, Annetjie het lekker beskuit ook gebring. Annetjie, jy moet vir sy grys skryf om jou te kom haal. Jy kan nie langer hier by ons kan jy bly nie. Jou lewe gaan verby. As oupa hulle nie saamkom nie, dan bly ek hier by oupa om julle op te pas. Dis al, ons praat ook nie eens weer daaroor nie. Annetjie, maar jy kan nie jou oupa hulle saamvat na 'n plek toe waar hulle nie hoort nie. Maar hulle hoort ook nie op Sondagspoort nie. Hulle is niks anders as bywoners hier nie. Annetjie. Ja, maar oupa. As ons nie op Sondagspoort behoort nie. Waar behoort ons dan? Nee, wag, ek gaan maar liewers vir ons warm koffie haal. Met al die gepraatery het die koffie nou gestaan te koud word. Annetjie, bring jy vir ouma die skinkbord asseblief. Annetjie, jy moet tog maar dink voor jy sulke dinge voor jou oupa sê, my kind. Hoekom moes oupa die plaas verkoop, ouma? Hoe het dit gekom dat julle hier op Sondagspoort kom bly het? Julle steek iets vir my weg. My kind, toe oom Rolf se pa maatjiesvlei by jou oupa gekoop het hy vir ons woonvergunning gegee hier tot ons dood toe. Dis al. Daar's niks om weg te steek nie. Ja, maar mamma was altyd so bitter daaroor, ouma. Sy het 'n paar maal dinge gesê, maar sy wou nooit vir my iets daaroor sê as ek haar daaroor vra nie. Jou ma het Amelie gevoel jou oupa is nie reg behandel nie. Sy het gedink as oorlede oom Gerry gewoon het, dan kon hy maar vir jou oupa gehelp het met bietjie geld, sodat hy nie maatjiesvlei hoef te verkoop het nie. Ja, maar dan was mamma mos reg as sy gedink het oupa is oneerlik behandel. Ag my kind, miskien is dit maar beter so, soos dit gebeur het. Jou oupa sou tog nooit voorgekom het met die boerdery nie. Ons was te in die skuld. Maar jy moet nooit weer so iets sê nie, hoor. Jy maak jou oupa baie seer as jy sulke dinge sê. Toe kom. Bring nou maar die skinkbord, dan gaan drink ons koffie. Heerlikheid, môre Taliefie. Môre Annetjie. Môre Annetjie. Môre. Ekskuus dat ek soms so by die kombuisdeur inspring. Die verloof van Matthys, waar val jy uit die bloute uit? Ag nee, dat ek was sommer op pad verby gewees van die dorp af, toe dag ek ry maar aan. Dalk het tante hulle iets van die dorp af nodig. Nee, dankie Matthys, ons het niks nodig nie. Of altemits wou iemand saamgery het. Jy het nie iets van die dorp af nodig nie, Annetjie. Nee, ek het niks nodig.
Ek gaan net vir 'n kort rukkie. Ek gaan vir sulke heen en weertjies om vir my ma 'n paar goedjies op die dorp te koop. Dit sal vreeslik lekker wees as jy miskien sou saam gery het. Nee, ek bly maar liewer hier. Ag, toe ry saam my kind. Nou kom jy tog bietjie uit. Jy sit so hier in die huis. Nee, ouma. Ek het te veel om te doen. Baie dankie Matthys, maar ek sal nie saamgaan nie. Nee, dag maar net ek. Ja, ek moet maar weer spring. Kyk, was dit die son al? Heerlikheid, ja. Totsies, Taliefie. Totsies, Annetjie. Totsiens, Matthys. Totsiens, Matthys. Groete vir jou ma, hoor. Ag, die stomme. Wat sou tog als aan sy kop omgaan? Nou, by ouma nog ek moet saam met hom dorp toe gaan. Hy kind, jy moet net so af en toe, net so 'n bietjie vriendelik kyk na hom, net om hom bietjie te troos. Toe kom bring hy voor. Sal vreemd wees op die plaas sonder oorlede pa, oom Annetjie. Kan my nie sondagspoort voorstel sonder pa nie. Ja, Saar. Wat sal 'n mens nou ook sê? Ek weet hoe jy voel. Dit is vreeslik om eensaam te wees. Jy het nie altyd met 'n sekret vir my. Oom weet mos ek rook nie. Nee, ek dog maar. Die bloeddruk klop nou tot bokant my 2 ore. 'n Sigaret is maar al wat sal help. Dan moet ouma wag tot oom op sondagspoort is. Dalk het dan getroude intussen begin rook, dan kan oom by haar 'n sigaret bedel. Moenie met my oor Truitjie praat nie. Sy is nou vandag my suster, maar my bloeddruk gaan sommer dubbelop as ek dink ek gaan haar weer sien. Dan is ons in dieselfde bootjie, oom. Sien ook nie uit daarna om my ma te sien nie. Daar sal 'n paar harde woorde tussen ons gepraat moet word. Ja, as mens net 'n sigaret het. Saar, môre tante. Kyk wat 'n verrassing bring ek vir tante. Jy? Wat kom soek jy hier? Truitjie, my dierbare ou suster. Ek vra, wat soek jy hier? Sarah het so opgesien om die lang pad alleen aan te durf. Toe kom so wat sê dat ek moet saamry. Oom mannetjie. Dis oom wat gevra het of oom kan saamkom vir die naweek. Toe oom hoor ek kom sondagspoort toe. Dis die bloeddruk wat my uit Bloemfontein uitgedryf het, Truitjie. Ek kon dit nie verduur nie. Daardie klimaat is te warm vir my bloeddruk. Dis die wat ek maar Melosies opgegee het. Jy het wat gedoen? Ek kon tog nie ander Losies betaal in Bloemfontein as ek nie meer daar bly nie. En hoe weet ek hoe lank ek hier op Sondagspoort sal moet bly voordat ek weer gesond genoeg is om terug te gaan soontoe? Oom het gevra of oom kan saamkom vir die naweek. Ek haal so lank die portmanteaus uit. Ek gaan julle maar in. Kom Saar, kom ons loop in voor ek iets begaan. Maar nou is daar nie iets waarmee ek kan help nie. Ag, ek sit net gou die kos op. Anders lê almal vandag honger. Nou het jy nog 2 ekstra mense ook by. Toe maar ek help jou met die groente. Sal jy weet nie hoe bly ek is dat jy terug is nie. Is baie alleen hier en moeilik. Toe maar die troos kan ek jou gee. Ek gaan nie lank bly nie en ek vat jou mannetjie met my saam. Maar met jou gepraat, sê gesê hoekom sy daar teruggekom het. Nee, jy het mos gehoor vanoggend toe ek sê ek wil met haar praat, het sy skielik weer hoofpyn. Sy lê al die hele môre met die ellendige swart lappie oor die oë. En as daai hoofpyn eers gevat het, dan hou hy vir 'n paar dae. Haai Hanna, ek het gesê ek sê jou help met die vrugte slaai en daar verspeel ek my tyd daar in die buitekamer met die wegpakker. Ag toe mamma, ons is nog besig om te spook met die vleis en die groente. Gee 'n bietjie vir my 'n mes aan asseblief. Tante, ek hoorde net dat ma tante uitgestuur het na die buitekamer om vir my plek te maak. Is dit waar? Sy wou eintlik sy gee nie om in 'n ander kamer te slaap sodat jy weer jou ou kamer kan terugkry nie. Hanna, as dit nou nie was dat ek nie vrou Sarah in die verleentheid wil stel nie, dan sou ek jou prontuit gevra het waarom jy so lieg. Jy weet goed genoeg ek is uitgesmy. Maar wil tante vir my sê dat Sarah, vergeet dit, maak nie saak nie. Ek is eintlik bly dat dit so gebeur het. Dis baie stiller hier buite as wat dit in die huis is. Weet, ek het permissie gesê soos ou Matthys so gesê het. Dis eintlik 'n malhuis hierdie. ja, maar nogtans tante. Dis nie so seer oor my gerief wat tante moes uitskuif nie. Dis net oor ma. Dis 'n lelike ding om te sê, maar
Ma kan daarom regtig soms baie gemeen wees. Is dit van ma wat jy so praat, sussie? Hy ma laat maar my skrik. Net op pad deur om bietjie water te soek vir my pil vir my hoofpyn, Hanna. Tog jammer dat jy nou weer met die hoofpyn lê, Suster Chrissy. Nou dat jou enigste dogter by die huis is. Ek kry vir ma water. Ma moet sommer 'n hele paar pille drink, want daar's 'n hele paar dinge waaroor ek en ma moet gesels. Sussie, is dit jy wat so praat met ma? Na alles wat ma vir julle opgeoffer het. Hier is ma se water. En om te dink dat ma die bittere woorde moet hoor. En van ma se eie kind. En nogal voor vreemde mense. Kom ek vat ma se water vir my kamer toe. Dankie, Anna, ma sal self. O, denk aan the days. Maar die hoofpyn is daarom al beter as sy alweer kan sing. Maar moeder, skaam vir moeder. Moeder kan skale Moenie lekker vir my sê. maar moeder nie, Hanna. Jy weet ek hou nie daarvan nie. Nou weet ek is 4 voet terug op Sonnaarspoort. Hoe hou mens dit hier uit? Word vir my al hoe lekkerder hier, Saar. Al hoe lekkerder. Ek wil nêrens anders bly nie. Hanna, ek het gewonder, Mannetjie, hoe is jy ook hier, Truitjie? maar sien jy vir jou loop aantrek? En jy gaan skaamte nie. Hoe kan jy sommer so hier in jou nagklere en dit hier in die kombuis loop trek vir jou aan? Maar jy maak of ek kaal is, ek het mos my pyjamas aan. Gaan trek aan 'n japon. Ek het nie een nie. Ek sê vir oom Rudolfsen gaan na. Hanna, kan hulle dan nie vir 'n mens 'n bekertjie water in die kamer bring nie? Hoe dink julle moet ek skeer? Maar daar is mos warm water in die badkamer, oom. En waar moet ek sit as ek in die badkamer moet skeer? Met daardie hoë speeltjie teen die muur? Of wil jy hê ek moet staan en skeer met die bloeddruk van my? Net nou val ek in die skeermes. Toe sê hulle moet vir my water bring. Toe maar oom, gee dit maar, ek sal dit ingooi. Jy behoort vir jou te skaam. Ons is al besig om reg te maak vir die middagete. Nou staan jy eers op. Maar dan is ek mos nog betyds, as julle dan nou nog besig is om reg te maak. Ek wil nog sien hoe jy sal opkom as jy met so 'n bloeddruk lê. Dis al behoorlik tot in my 2 niere klop vanmôre. Ek is skoon stram. Hier sê oom. Dankie, Saar. Ek dog Hanna se skoonma sou teen die tyd 'n klompie van jou nikke uit jou uit hê, Truitjie. Maar jy's erger as ooit. Loop skeer en trek vir jou aan. Saar, hoe kom jy om nie in Bloemfontein laat bly nie? Nee, want hy het so mooi gevra, tante. En hy is aan tante se broer. Eie broer. Eie broer se voet. Maar moeder, Hy versondige mense siel in die afgrond in. Wat sukkel ek dan so vanmôre? Gee tog 'n bietjie vir my die skêr aan, my kind. Die teenswoordige naalde wat die Engelse maak, het ook sulke klein oogies. 'n Mens sukkel jou malle verstand af om die draad deur die oog. So ja. Hierso, ouma. Dankie, ek het hom klaar afgebyt. Ek het 'n brief van pappa gekry. Annetjie, galo tog of jou oupa nog slaap, my kind. Moenie ingaan die loer net. Ja, hy slaap nog, ouma. Ja, ek het 'n baie slegte nag gehad. Ons het omtrent nie 'n oog op mekaar gehad nie. Wat het my keer, ouma? Ag, is ons maar altyd so. As oupa hom bekommer, dan sukkel hy so met sy maag. Bekommer? Dis nog maar altyd oor jou, my kind. Oupa sê, dis verkeerd dat jy hier by ons moet bly sit. En nou begin hy voel, dan moet ons maar saam met jou Johannesburg toe, as jy dan nie sonder ons wil weggaan nie. Dis die wat hy hom so aantrek. Maar ek het mos klaar besluit, ouma. Ek bly hier en ons praat nie weer oor. Wat sien jy dan nie, my kind? Oupa sê, dis ons skuld as jy hier bly en jou hele lewe gaan verby. Vat nou maar vir tant Saar. Haar oulede pa opgepas, so getrou as wat jy wil hê. En toe hy nou dood is, toe's haar hele lewe in haar beste kanse verby en nou sit sy. Maar ouma, julle maak dit baie moeilik vir my. Ag my kind, ons sal wel regkom. Die Here sal sorg. Maar jou oulede ma sal ons nooit vergewe as ons jou lewe so verwoes nie. Toe, gaan kyk nou of oupa nog nie wakker is nie. Dan wil hy 'n bietjie swart tee of iets hê om te drink. Moet jou nie bekommer nie, my kind. Daar sal wel uitkomste wees. Ma?
Ma, slaap maar. Ek wil met ma praat. Slaap maar. En as jy so moet jouself sit en lag vanmôre? Nee. Ja, ek sit verroef daar agter die kraal met die perde. En ek dink die rebellie die keer die Koos Moelman hier agter op Maatjies vlei aankom die môre. Ag, is dit alweer die ou rebellie? En hy had 2 witbande, sulke jong witbande had hy by hom die môre. Hier Harm Fourie se oulede pa was ook by gewees, ook aan Smit se kant gewees. We kom toe om ons perde te kom kommandeer. Ek sê, hoe's jy dan weer so aan 'n dwaale in die ou tyd vanmôre naas? We kom om ons perde te kom kommandeer. Toe gaan staat oulede Gerry, gaan staat hy voor die staldeur en hy sê, Christian de Wet sal hier die deur oopmaak en gaan niemand anders ter nie, sê hy. Koos skree nog vir hom. Hy skree, ek sal sorg dat julle in die moeilikheid kom, want dis regeringsbevel. Ja, ek staat my nog so iets voor. Ja, want ek sien hom gister. Toe ek saam met Rolf, toe ons daar by die dokter se plek was, toe sien ek hom daar sit. Vir wie? Koos Moelman. Ag, fooi tog. Ek hoor Sally sê hy skoon opgevreet. Hulle kan glo niks meer vir hom doen nie. Ja, hy sal baie hê om te verantwoord as sy einde kom die dag. Ag nee, jy moenie sleg praat nie. Wat help dit tog? Jy hoor dan nou self hy's omtrent op sterwe. Maar ek praat mos geen sleg nie. Ek praat wat waar is. Waarom moet ek dan nou dat hy wil doodgaan, moet ek anderster van hom praat, hè? Ek gaan maar kyk na die leiwater. Is moet tog iets aan die groei probeer kry. Maar sit nou eers 'n bietjie. Jy kan mos nie nou uit in die warm son in nie. Jy voel nog skaars soveel beter, dat jy kan opkom uit die bed uit na die naarheid van vannag. En nou wil jy alweer uit in die warmte in. Kan gaan so sit nie. Nou toe de. Vat die skotteltjie nou, help jy my boontjie skerwe. Wat? Ek sê, help my boontjie skerwe, dan doen jy tog iets. Boontjie skerf, ek. Maar naas. Môre kom jy by my aan met 'n steenseep en 'n bondel wasgoed. Maar ek vra mos maar net dat jy my moet help. Of ek met die vloere gat vryf. En wat van al die kere toe ek moes uit buite toe op Maatjies vlei om jou te gaan help. Toe jy die jong osse voor die ou ploegie moes inspan en ek my half stikkend moes val oor die polle en kluite agter die wille goed aan. Oor jy niemand anderster gehad het om jou te help nie. En nou's boontjie skerwe skielik om buiswerk. Ai mamma. Hoe praat jy dan nou? Nee, wag, moenie huil nie. Ja, ek huil geen. Dit was ook maar alles verniet gewees. Al die jare se gesukkel. Toe. Geef vir my die boontjies laat ek vir jou help. Hoe kan jy sê dit was als verniet naas? Hier sit ons in 'n lekker huis, ons het te ete en te drinke en ons skort niks. Die Here het ons nog boonop wonderbaarlik geseën met gesondheid vir ons jare. Hoe kan jy dan nou sê dis als verniet? En hoe moet die Here nie naand voel as hy ons so hoor praat nie? Gee nou vir my die boontjies laat ek jou kan help. Nee, toe maar. Ek wou jou maar net 'n bietjie hier uit die son uitgehou het. Dis nie wat ek jou gevra het om my te help.
net 'n paar goeie jare kon gehad het op maatjies vlei, sou ons weer vooruit kon gekom het. Ons sou ook die grond weer kon teruggekoop het van Gerrie. Ag pappa, wat help dit tog om terug te dink? Ons lewe goed hier. Ons is tog te oud om nou te begin dink aan sukkel. Met 'n paar goeie jare. Ja. Ek gaan maar die leiwater vir die groente insit. Mens moet tog iets aan die groei kry. Eerlikheid, môre Aliefie, môre omlaas. Matthys, waar val jy uit die bloute uit? Nee, ek was sommer op pad verby dorp toe met die room gewees, tante. Toe dog ek ry maar aan. Ek is op soek na daai versie van ons, vlermuis. Ek sal afwaggies verkoop as sy nog so aangaan. Sy sal ewig besig om deur die draad en die goeders te voetig. Was jy daar bo by oom Roelfulle al dalk weet hulle waar sy is? Annetjie is ook daar bo by oom Roelfulle. Nee, maar dan vat ek maar gou die trokkie en ek ry oor en gaan vra daar, dankie tante. Hoe gaan dit met jou ma, Matthys? Ag, nee, tante weet mos hoe gaan ma aan. Eendag beter, eendag slegter. As sy moet weet ek staan nou hier by tante en gesels dan, sal sy seker weer moet permissie gesê die geld kry. Ja, tante, ek gaan maar spring. Nee, kom Matthys, kom, ek wil eers met jou praat. Kom sit nou. Jy is altyd aan die hardloop. Kom sit net eens 'n bietjie. Die wêreld sal nie vergaan nie en jou ma ook nie. Eerlikheid, Aliefie. Laat ek jou nou maar reguit sê, Matthys. Dis oor jou ma jou nie wil laat los nie. Dis die wat sy al ewig die siekte het. Sy sit nie kans dat jy 'n vrou moet vat nie. Sy wil hê jy moet altyd jou hele lewe lank, soos 'n klein seentjie, moet jy aan haar vasbly. En nou gebruik sy die naarheid daarvoor. Aliefie. Ek wil jou nog iets reguit sê, Matthys. Eendag is eendag. Sal jy haar moet laat opgooi tot sy klaar is. Tot sy al die naarheid uit haar lyf uit het. Anders kom jy nooit los van haar roksbande nie. Met permissie gesê. Ma is dan so goeie mens, tante. Wat tante sê, daarom nie mooi. Nee, mooi is dit seker nie, my kind. Maar jy moet jou ook nie verbeel dat waar altyd mooi is nie. Ek het maar 'n onnozele ou kop op my lyf. Maar een ding weet ek daarom. Die een wat agter waar aanloop, kom nie by mooi uit nie. Dis seker. Nou toe kom, ek gaan vir jou 'n bietjie koffie inskink. Daar's lekker beskuit ook wat Annetjie gemaak het. Nee, dankie tante. Ek sal maar moet aangaan. Ma sal begin wonder waar. Ek bedoel, ek sal maar seker moet aangaan, tante. Totsiens, tante. Goed te voel daar staan. Totsiens, Matthys. Voor toch, stomme mens.
Dit is Nederburg in die Parel. Sondaarspoortse mense. Daar's Rudolf en Hanna en die twee skoonmoeders, tant Chrissy, tant Gertruide. Daar's Saar en oom Mannetjie. Daar's oom Naas en tant Liefie en Annetjie, eenkant op hulle eie werf. Maar daar's nog een, die erfgenaam, Klein Gerry, Rudolf en Hanna se seun. Dis om hom wat Sondaarspoort se toekoms eintlik draai. Jong gekry aan op ou Gerry. Nee, ma, kan nie deurkom nie. Het jy toe deurgekom? Nee, moeder. Wie's die wat jy so van? Gerry, oom Annetjie, ons seun. Hy's by Pretoria op universiteit. Maar verstaan jou nie, Anna. Jy weet Gerry's nie van die soort wat die tyd van die dag nog in die kamer lê nie. Jy moes hom vroeg gebel het, voor hy uitgegaan het skool toe. Waarmee is ma besig? Ma is besig om ma se kamer af te stof. Maar kan nie so op die stoep sit nie. Dit moet 'n vuil nes wees, die kamer van jou suster Chrissy. Jy stof al van 6:00 vanmôre af. Dis nou 11:00. Hoekom gaan roep jy nie een in die kombuis om vir jou af te stof nie? Die kombuis staan swart van hulle. Ja, en as jy klaar binne afgestof het, dan kan jy gerus aan jou blomtuin kom spring. Een van die dae is die somer verby en kyk hoe lê alles. Dis 'n regte skande. Moeder, wat soek moeder vanmôre so skoor? Ek soek nie skoor nie, Anna, ek sê maar net. En wie sal in die huis sorg as ek in die tuin moet werk, suster Getruide? Die klomp daar in die kombuis, hulle sorg in die huis. Anna sorg in die huis, nie jy nie. Wat sou moeder nou ophou? Buitendien, hoekom kan jy nie ook iets doen, die suster Getruide, pleks van heeldag net so te sit? Ledigheid is oor die kussing van die duiwel, sê die spreekwoord. Ek? Maar jy het my dan belet toe ek die tuin wou regmaak. Maar jy sit net heeldag. Pleks laat jy opstaan en bietjie begin skoffel en doen in die tuin. Anna, ek gaan maar een kant toe. Ek is nie gewend daaraan dat mense so met mekaar praat nie. Ek gaan maar 'n stukkie in die kerkbode sit en lees iewers een kant. O, denk aan dat huis ver van hier. Moeder maak my woedend. Hoekom treiter moeder maak Chrissy so? Sommer lus en loop weg van Sondaarspoort af en kom nooit weer terug nie. My kind, as jy lus het om weg te loop, loop gerus, maar ek bly. Is vir my by die dag lekkerder hier. Maar hoekom los moeder maak Chrissy nie uit nie? Hoekom los sy my nie ook uit nie? Ek word nou moeg vir die geskimp aldag oor mense wat ledig sit en verledig sit. As ek daarom nou op oor my oor moeg. Ek gaan tuin toe. Van vandag af gaan niemand my keer nie. Ek gaan hom nou pak. Toe mannetjie, wat sit jy so? Kom nou. Van vandag af werk jy in die tuin. Ek? Ja, jy. Hoor jy nie wat sê suster Chrissy nie? Jy sit die hele dag met jou twee hande oor mekaar op die stoep. Vat die kruiwa en bring mis van die stal af. Mis is sleg vir my bloeddruk. Ek sê kom mannetjie. Vermis is gif vir my bloeddruk. En jy sien mos ek sit 'n stiglike boek en lees een kant. Ek sê jou bloeddruk gou genoeg uit jou lyf uit hê. Ek gaan my hoed haal mannetjie. En dan moet jy reg staan hier met die kruiwa. Anna, jy weet nie of daar altyd met 'n trein is terug Bloemfontein toe vanaand nie. Nee, ou mannetjie. Ek hoor nie daar's 'n trein terug Bloemfontein toe vanaand. Mannetjie, daai uit. Uit. Ma, sussie, kom kyk bietjie hier. Kyk daar. Jy moet nie die gordyn
tuin so oopmaak nie, ma wil nie hulle moet sien ons kyk vir hulle nie. Sien jy wat maak hulle met ma se blomtuin? Ma se tuin. Ma laat my lag. Ma word uitgestoot. Dis die wat ma jou laat terugkom het, dat ma nie so alleen is teen hulle nie. Niemand stoot ma uit nie. Elke dag word ma meer uitgestoot. Tot Boetie ook. Hy is so ingekruip aan Hanna se ma. Hy doen alles wat sy sê. Sy's nou die baas hier. Sy maak en breek nou op ma se grond. Ma moet ophou praat van ma se grond. Die grond behoort nou aan Rudolf. Hy het behoorlik vir ma betaal vir die plaas. Wat jy nou ook haar kant, sussie. As ma dit geweet het, sou ma jou liewer in Bloemfontein laat sit en vergaan het. Ma, toe ons op die dorp gaan bly het na pa se dood. Ons was skaars 'n maand daar, toe wou ma met alle geweld terugkom plaas toe. Ek het vir ma gesê dit gaan net moeilikheid maak, maar ma wou nie luister nie. Wou jy gehad het ma moet daar in die dorp in daardie tuishuisie sit en vergaan, hè, tot aan ma se dood. Kan Hanna se ma nie in die tuishuisie sit en vergaan nie? Hoekom moet dit altyd ma wees? Ma, niemand het gesê ma moet sit en doodgaan nie. Dis ma wat gekies het om op die dorp te gaan bly. Ma wou nou glad Sondaarspoort verkoop het die tyd toe pa siek geword het. Nou ja, wou jy gehad het ons moet hier bly sit met jou oorlede pa se siekte, ver van alles, weg van die dokters als. Ma wou nog nooit hier gebly het nie, selfs toe pa nog gelewe het. Want ma haat 'n plaas, is ma se eie woorde. En nou dat ma die plaas verkoop het aan Rudolf en Hanna, nou sal ma skielik doodgaan as ma op die dorp moet bly. Nou wil ma op sluit terug plaas toe. Dis elke dag 'n nuwe storie. Ma was nog altyd so gewees, ma se hele lewe. Hé ma, dat ma dit uit jou eie mond moet hoor, sussie. Dis die waarheid wat ek sê, ma, alles. Nee, dis goed, sussie. Dan moet julle maar reël om ma weg te stuur na 'n ouer te huis sit iewerste. Nou weet ma is in julle pad. Dit alles wat ma vir julle opgeoffer het. Ma, hou tog op. Nee, sussie. Jy het klaar gesê. Nou weet ma. Ons moet klaar praat oor hierdie ding, ma. Dit help nie om nou te staan en kopseer kry nie. Ek gaan nie hier op Sondaarspoort bly sit nie. Jy het maar klaar tot in die grond in verneder, sussie. Spaar maar nou my kind as jy kan. Spaar maar. Niemand het ma verneder nie. Gee aan ma se pille. Ma se kopseer sal eers 'n rukkie moet wag. Ons moet hierdie ding uitpraat vandag. O, denk aan 'n tuis ver van hier. Hier is die pille, ma. Toe, trek toe die deur agter jou. Ek is net op pad groentetuin toe om te kyk of daar ryp tomaties is. Kyk wie's hier. Gerry! Hallo ma. Hoe gaan dit? Ek dog jy skryf eksamen. Ek mag nie skryf nie, ma. My punte was nie goed genoeg nie. Ag nee. Nee, Gerry, moenie so met jou ma speel. Nee, jong. Ek jok, ma. Nee, ek's net vir die naweek hier. Ons begin maandag. Kom jy nie laat weet nie, ek bel my malle verstand af die hele oggend en kry jou nie. Ek het 'n geleentheid gekry by 'n maat wat Bloemfontein toe is. Ja, ek moet ry. Ek is op pad maatjies vlei toe. Hulle begin môre op mee daar. Vir die dam? Ja, ry saam. Dit sal lekker wees. Jy bly net hier anders ek weer niks van jou. Ons sal gou terug wees, maar ek sit net gou my tas in die buitekamer. Nee, nie buitekamer toe nie. Jou ouma slaap daar. Ouma Chrissy? Nee, ouma Gertruida. Ja, jy weet nog nie wat alles aangaan hier op Sondaarspoort. Sit maar so lank jou goed in die klein kamertjie. Ouma sal wel uit die buitekamer uittrek en maak ek dit vir jou reg. Ja, ma. Ja, daar wag 'n paar verrassings vir jou as jy terugkom Sondaarspoort toe. Moet jou twee oumas en jou mannetjie en tant Sarah in die huis. Kyk hoe staat my twee hande.
in mekaar getrek soos 'n dooie hoender se twee pote. Hulle kan nie eens meer vat nie. Kyk net. Dis van misaanry met die kruiwa. Lyk nou of oom die glas bier nog tamelik gemaklik kan vashou met die twee dooie hoenderhandjies. Truitjie is 'n regte moordenaar. Sy het nie respek vir 'n man se lewe nie. Roef, hier's my glas. Hy's leeg. Kom hy lag nie hou toe oom aankom met die kruiwa vol mis nie. Hier's nog so 'n slukkie in die bottel, maar dan is dit ook klaar hoor. Anders is môre niks werd in die werk. My goedjies staan klaar ingepak. Langer hier bly om met oop oë my dood in te gaan. Daarvoor sien ek nie kans nie. Ek sal vir Anna sê om gou te maak met die kos. Dan kan Gerry hom gaan wegbring stasie toe. Miskien moet ek môre net eers 'n bietjie uitrus laat my bloeddruk kan sak en môre aand se trein vat. Ek kan tog nie half dood in Bloemfontein aankom nie. Rudolf, vanaand gaan ek ietsie saam met julle drink. Saar, jy moet maar kom roep as Hanna klaar is met die kos. Waar gaan oom nou heen? Ek gaan maar in my kamer lê. Maar hier staan hom se bier dan. Jy het self gesien hoe my hande in mekaar getrek is van die kruiwas dood vanmiddag. Hoe dink jy moet ek die glas vashou? Ek voel weer so goed na vandag se bietjie werk in die tuin. Ons drink 'n skemertjie, ma, kom. Maar is nie die soort wat sterk drank gebruik nie. Julle behoort dit teen die tyd al te geweet het. O, dink aan dat hy sterf nie. Dis weer sulke tyd. Ek het vanmiddag met haar gepraat. Sy's baie teneergedruk. Waaroor? Sy sê dat sy voel uitgestoot om tante nou die tuin oorgeneem het. Maar sy doen haarself niks om die plek reg te maak. Stadig, nou moenie kwaad word. Wie word kwaad? Ek sê maar net. Ek gaan hierdie tuin regmaak. Rudolf, onthou dat ek vir jou geld gee dat jy draad laat haal. Jy moet al hierdie ou papdrade moet jy afbreek en jy moet 'n ordentlike heining spat. Ek het mos gesê moeder moenie kwaad word nie. Dankie. Ja. Amper word ek warm. Maar ek gaan hierdie tuin regmaak al sê wie ook wat. Het jy geroep, Roef? Nee oom, seker maar die glas bier wat oom geroep het. Het jy nie iets sterker as bier nie, Roef? Dit help gouer vir die pyne. Jy moet laat Roef se ma vir jou salwe en goed gee vir jou hande, laat lekker regkom. Môre vroeg begin jy spit. Is Hanna nog nie klaar met die kos nie? Naand is ek laat vir die trein. Slim praatjies gaan nêrens toe voorhelp nie, mannetjie. Môreoggend vroeg 7 uur wag jy vir my voor die deur met die graaf. In my toestand? 7 uur met die graaf, anders vat ek die geld weg. Geld? Wat se geld? Die toelaag wat hy elke maand van my kry. Sal jare dat hy 'n toelaag van my kry om van te leef. Maar tante, as hy nie wil werk nie, dan stop ek die geld. Nas los sien. O mannetjie, sake lyk maar sleg vir oom. Het jy nie altyd met 'n sigaret vir my nie, Roef? Natuurlik oom. Hierso. Ek hoop hier is vir ons ook nog iets om te drink. Julle sit almal soos 'n klomp kroegvlee hierso. Ja, skink vir julle in. Ja, ouma Vryheid, waar is jy, Gerry? Hanna sê iets waarmee ek kan help. Nee, dankie, Saar. Ons gaan nou eet. Ek wag net vir die vleis om te braai. Ongebraai sal ook goed wees, Hanna. My kop draai al van die honger. Dis nie van die honger wat jou kop draai nie. Ek het lanklaas so 'n gesellige aandjie deurgebring. Ek gaan julle mis as ek môre terug gaan. Toe maar my kind, dit sal beter gaan as jy eers vir goed terug is na die eksamen. Ek is lus en soek vir my werk in Johannesburg. Hier sit julle almal in die kos staan en brand op die stoof. Maar toe maar water by die vleis gegooi, Anna. Ag man, ek spook dan juist dat die vleis moet braai. Ons maar nie maar se oog hou nie dan gebrand alles in die potte. Dis buite die na klaar middernag. Sussie, jy sal maar vir ma moet kos bring na die kamer, my kind. 'n Stukkie brood of so. Maar as jy nie kans om tot na middernag te wag vir kos nie. Maar is moeg. Maar gaan maar lê. Ons gaan nou eet, ma. Ek het net gewag vir die vleis om te braai, maar as ma nou gaan staan en water bygooi. Goeienag almal. Goeienag, Gerry. Jy het nog nie 'n woord met ouma gepraat nie. Wat nou ook nie saak nie. Gesels maar met al die ander mense. Ek sal seker maar moet gaan gesels. Toe maar jong, moet jy nie aan ouma se praatjies steur. Laat staan. Laat net maar bietjie met haar gesels. Ek gaan vir Hanna help. Ek sal ook maar seker moet gaan lê as ek nie nog 'n sigaret kry nie. Die pyn word al erger.
Maar dan moet hom darm so opkuil in die tuin. Net nou die regte bloeddruk. Hy maak keer niks. Ek moet hom 'n bietjie besig hou, anders lê hy vir ewig op ons nekke hier op Sondagspoort. Maar die toelaag moet moeder nie stop sit nie. Dis daarom te wreed. Dis my geld. Ek sal daarmee maak wat ek wil. Naand hom Rudolf, naand dag het Ryda. Maskas Matthys. Ek klop en ek klop en ek klop, maar niemand maak oopie. Sit jong. Wat van 'n drankie? Nee, heerlikheid, dankie oom. Naand gooi ek die trokkie om. Die goed gaan mos reg uit na my kop toe. Ek sien dit altyd met nagmaal. 'n glasie bier sê jou niks maak nie. Nee, regtig, dankie oom. Ek moet ook maar weer spring. Ek het eintlik net hierdie brief vir Annetjie gebring. Vir Annetjie? Ja, dan Salie Petoos het hom saamgebring met die pos van die dorp af. Maar dit lyk my daar's niemand daaronder by hom naas hulle nie. Dit is als donker daar. Hoe gaan dit met jou ma, Matthys? Nee, dit gaan dan aan, dankie tante. Sy was nog nie weer hierdie week na haar nie met permissie gesê. Nou ek moet spring. Nou ja, totsiens oom Rudolf. Totsiens dan Getreida. Maar wou jy nie saam geëet het nie, Matthys? Hanna skep op. Nee, dankie dan Getreida. Het daai rooi versie van jou nie weer weggeloop na ander kere toe die Matthys. Vlermuis. Ja, eerlikheid oom Rudolf. Oom kan mense ook mos maar altyd teg, né? Toe maar jong, maak dit 'n grappie. Totsiens. Totsiens joh. Groete ook aan jou ma, Matthys. Dankie dan Getreida. Totsiens dan Getreida. Ek sal sorg dat Annetjie die brief môre kry. Dankie oom. Stomme kind. Droogte in Wes-Transvaal verwag die Suid-Afrikaanse Landbouunie dat vir jaar se mielieoes miskien 80% van verlede jaar se rekord. Is jy so sit? So lê jy my skrik. Ek sê, is jy so sit? Nee, ek het net na die FNP gesit en luister die nuus. Annetjie, Wat sê hulle? roep ouma. Ja, die nuus is klaar, my kind, vat maar. Ek weet tog nie waar mense hom afsit nie. Ek het ouma al hoeveel keer gewys. Kyk. Ja, maar jy weet mos ek het maar 'n ou dom kop op my. Maar jy kan hom maar vat, my kind. Tassaar sal seker nou hier wees. En dan kan jy vir ons lekker tee gaan maak. Ek het vir die jong wat die melk gebring het gesê hy moet vir haar sê sy moet vir ons bietjie kom kuier vanmôre. Is ouma nou klaar met die radio? Ja, dankie my kind. Ek het nog maar net na die nuus geluister. Maar wat is net oorlogge en droogte oralster? Ja. Ek sê, dis die oorlog in Amerika iewerster. Jy moet tog maar sorg dat ons 'n behoorlike FM kry as Annetjie eers weg is met hare. Het sy grys laat weet wanneer laat hy kom om haar te kom haal? Nee, maar ons het mos maar nou die dag eers geskryf. Ek sal ook maar bly wees as dit 'n bietjie sloer, want ek wou so graag gehad het Saar moet 'n bietjie kom help dat hier kom sy nou net. Saar my jene, ek praat nou net van jou en hier kom jy aan. Môre tante. Kom nader my kind. Môre oom. Môre, is dit jy my kind kom nader en my siet jou drink nooit meer nie. Ek het 'n paar vars botterbroodjies gebring tante. Hanna het gestuur vir die tee. Ag, fooi tog, sy het soveel mense om voor om te sien en dan dink sy nog aan 'n ekstraatjie vir ons. Baie dankie. Saar, en hoe gaan dit met die ou spul daarbo, hè? So op die ou trant oom. Dan Getreida is besig om tuin te maak. Saar en jou ma, wat sê die? Maat hoofpyn tante. Die arme tank Chrissy. Sy sal nog sterf aan die kopseer. En Rolf, ek het hom nie gesien vanmôre nie. Hy is mos nou besig daar by die dam oom in die kloof. Maatjies vlei. Saar, ek wis nie hulle is al besig nie. Dis die dam naas, daar in Maatjiesvlei se kloof. Die een wat jy altyd gesê het, had jy net die geld om 'n dam daar te bou, sou jy soveel meer uit die grond uit kon gehaal het. Hoe het die pa het altyd gesê, as jy mense dam daar kon gemaak het, dan sou jy lucerne kon geplant het daar in die vlei. Ja. Môre dan Saar. Ouma, moet ek nou die tee bring? Oupa, moenie nou loop nie, ek bring mos die tee. Dis die dam, my kind. Hy wou tog so graag altyd 'n dam daar in Maatjiesvlei se kloof gebou het, maar hy het nooit daarby uitgekom nie. Los hom nou maar. Laat hy maar bietjie loop. Laat hy maar bietjie alleen wees. Ek is jammer tante, miskien moes ek nie die dam genoem het nie. Nee, Saar. Is maar net dat hy so terug verlang na Maatjiesvlei in die laaste tyd.
Dis die wat hy nou weer so hartseerderig geword het. Hy wou tog so graag altyd 'n mooi plaas van maatjiesvlei gemaak het. Maar het hy vandag stok oud geword en hy het nooit daarby uitgekom nie. Ai nee, wag. Net nou is ek aan het huile en dit op so helder môre. Die lewe het tante en oom na sleg behandel. Nee, Saar, ons het niks om oor te kla nie. Ek sê altyd, wat moet die Here van ons dink, as hy vir ons so goed is, en ons loop net te kla oor wat verby is. Annetjie, wag nou maar eers met die tee tot jou oupa terugkom. Maar Saar, wat ek nou eintlik vir jou voorlaat kom het vanmôre. Ek het so 'n mooi lappie goed wat Hanna nog laas met my verjaarsdag vir my gegee het, 'n stukkie roksgoed. En ek het gewonder of jy ons nie daarmee sal help nie. Natuurlik tante, ons maak sommer 1 2 3 vir tante 'n deftige rok. Nou wag, ek gaan haal dit net gou. Sit julle twee maar gesels bietjie, ek kom nou. Saar, hoekom het oupa maatjiesvlei aan tant Saar se pa verkoop? Het hy dalk oupa se grond op 'n onregverdige manier gekoop? Onregverdig? Annetjie, my pa was nie daai soort mens nie. Jou oupa moes die plaas verkoop en my pa het hom 'n regverdige prys daarvoor betaal. Jou oupa het met die plaas se geld en al nie genoeg gehad om sy skuld te betaal nie. Hulle het niks oorgehou nie. Niks. Toe word hulle maar bywoners hier. Annetjie, jou oupa, hulle is nie bywoners nie. Hulle het lewensreg gekry om hier so op Sondagspoort te bly. En my pa het genoeg geld in trust vir hulle gelaat, dat hulle nooit behoeftig sal wees nie. Dis nie wat jy bywoners noem nie. Ekskuus tant Saar, ek het nie bedoel hulle is sleg behandel nie. Dit is net Ek gee nie om wat jy bedoel nie, Annetjie. Jy moet net sorg dat die waarheid nie skeef uitkom nie. My pa was nie so 'n mens nie. Tant Saar, ek sê mos maar net. Moet jou nie ontstel nie, Annetjie. Ek sal vir hom Roel vra om die hele storie vir jou uit te lê. Ek is jammer ek het skerp met jou gepraat. Maar een ding moet jy verstaan. Jou oupa moes verkoop, hy kon dit nie help nie. Toe maar tant Saar, dis sommer niks. Kyk, is dit nou nie 'n mooi lappie? En Annetjie, waar gaan sy nou heen? Ek dink sy's 'n bietjie ontstel, tante. Wys my die stukkie goed. Maar dis nie vir my nie, Saar. Dis vir Annetjie, vir 'n verrassing vir haar. En nou loop sy weg. Ek sal hier die leiwater moet insit. Als hang pap in die son. Ja, kom sit naas. Ons wag net vir jou met die tee. So. Ek sal graag wil gaan kyk na die dam op Maatjiesvlei. Het Rolf al teruggekom? Nee oom, ek glo nie. Ek sou graag wil gaan kyk het as hy my kan opgelaai het. Ek sê vir oom, ek sal die motor gaan haal en dan vir oom oplaai. En vir Annetjie en tante ook as tante wil. Nee, dankie Saar. Ek sal maar liewers bly en na die kos kyk, maar dis 'n goeie plan. Kom laai julle vir oom Naas op. Hy was so lank laas op Maatjiesvlei. Ek sal vir Annetjie gaan roep om saam met my te stap. Dan bring ons die motor. Ek sou graag wil gaan kyk. Sit die room binne in asseblief, James. Dankie. Letty, bring vir my die mandjie en die blik wat op die stoep staan. Ja. Hanna, is jy op pad dorp toe? Rudolf het gevra ek moet gou die room invat. Hy sal seker eers middag terug wees van Maatjiesvlei af met die klomp dammense. Hallo Annetjie. Waar is Anna? Julle twee nie saamry nie. Ek soek geselskap. Anders moet ek hom mannetjie gaan vra. Moet ek getuie wil hom nie los in die tuin nie. Nee joh, ek en Annetjie gaan Maatjiesvlei toe. Dankie Letty. Letty sê vir Mikkie sy moet 11:00 vir die oumies se hulle tee gee. Ja. Is dit Matthys se bakkie wat daar by die melkkamer staan, tant Anna? Dan hol ek weg. Ek het gedog hy's al lankal weg. Hy het nou om Rudolf kom soek, maar dis al 1/2 terug. Dalk help hy dan getroude aan oom mannetjie in die tuin. Ry julle vriende saam? Oom Naas sal vreeslik graag Maatjiesvlei toe om te gaan kyk waar hulle opmetings doen vir die dam. Ek en Annetjie gaan hom wegneem. Ons het gedink om jou motor te leen. Hoekom kommandeer jy nie vir Matthys nie?
Dink jy saam? As Annetjie saam ry natuurlik. Ek ry nie saam met hom nie, nooit. Toe man, ek gaan vra hom. Dan Saar, ek ry nie saam nie. Toe ry saam Annetjie. Dan sê weer môre douverdag hier om te hoor of oupa nie dalk sy versie gesien het nie. Vlegmuis. Regtig waar. As daar iets is wat my sal wegjaag van Sondagspoort af van sy tyd dan. Skaam jou Annetjie, skatryk. Wie wil nou sy ou geld hê en boonop nog sy ou ma op? Nee, dankie. Annetjie. Anna, Wat is dit doen Annetjie? Sê hulle moet yswater van die kombuis afbring. Laat jy koue kompresse kan opsit. Ek het sonstraal. So ou tuis Sondag soos oom kry nie so maklik sonstraal nie. Moenie staan en lag nie. Oom met babbelas nie sonstraal nie, is van al daai bier wat oom gisterand gesit en drink het saam met Rudolf. In die huis kan 'n mens ook doodgaan, dan het hulle nog geen simpatie met jou nie. Annetjie, gaan soek vir my 'n sigaret. Ek gaan lê. Het hy nie dalk regtig sonstraal nie, tant Anna? Kyk hoe rooi is sy gesig. Hy soek net verskoning om weg te kom van my ma af in die tuin. Werk was nog nooit om Annetjie se geliefkoeste tydverdryf. Matthys sê hy sal ons met plesier wegneem in sy bakkie. Ek en Annetjie kan agter in die bak sit op 'n kombers en jou oupa voor by Matthys. Hy nee, heerlikheid, dit stamp te veel agterin Tansaar. Annetjie kan nie agterin sit nie. Ten minste ek meen Tansaar en Annetjie kan nie agterin sit nie. Ons kan almal voorgesit. Ek dink jy's al lankal weg, Matthys. Heerlikheid, Tana. Ek kom net hier agter by die melkkamer verby, op pad na my trokkie toe. Toe kom Tana se oom daar verby met 'n kooiwa vol kraalmis. En net toe hy by my kom, toe kry hy skielik 'n steek in sy kop. Heerlikheid, ek het so geskrik. Ek tog is 'n beroerte. Dis babbelas, Matthys, nie beroerte nie. As ons wil ry, moet ons nou ry. Kom Annetjie, ons kry iets om jou hare te bind. Ek gaan so lank die trokkie haal. Ek laai julle hier op. Hanna, paars missie Stillekind se boek. Wat, ma? Suster Getruida se broer het sonstraal. En Mrs. Stillekind het altyd raad gehad vir mense met sonstraal, maar kry hom nêrens ter nie. Hy het altyd in hierdie rakkie gelê in die gang. Maar nes mense iets nodig het in hierdie huis, as altyd op Sint. Ma, oom Mannetjie het net so min sonstraal as wat die man in die maan masels het. Ja, toe Hanna, lag maar. Niemand het tyd vir 'n sieke in hierdie huis nie. Jammer, ma, maar ek het nie nou tyd vir oom Mannetjie se sonstraal. Hanna, jy kan nie nou wegry nie. Die arme man lê in kerm van die pyn. Dis jammer, ma, maar ek moet nou ry. So maak julle almal. Nes 'n mens julle nodig het, dan moet julle altyd ernstig heen. Dit na alles wat 'n mens opgeoffer het. Ek kan nie onthou dat ek al ooit so gery het nie. Ek wens dit Matthys wil 'n bietjie vinnig gery. Dis ter wille van jou wat hy so versigtig ry. Jy het gehoor hoe skerm hy dat jy voor by hom moet sit. Min geskiel of het jy ouma hier agter ingelaai. Kyk, jy ou opstal hier nou net daar onder die rand, onthou jy? Dis so lank al ek onthou net vaag weg. Moenie kwaad word nie, tant Saar, maar ek wil tante iets vra. Ek het nie kwaad geword nie, Annetjie. Hoekom het oupa nooit ryk geword soos al die ander mense hier nie? Ek weet nie, Annetjie. Jou oupa het swaar gehad. Maar tant Saar se pa het ook mos swaar gekry. Hoekom vra jy sulke snaakse goed? Was oupa nie maar altyd net ou sukkelaar nie, tante? Jou oupa was 'n baie besondere mens, Annetjie. Miskien was hy aangeleef iets heeltemal anders as boerdery. Maar sy dae was daar nie ander uitkoms nie. Boer was al.
Vaartel, Annetjie. Ag nee, dankie, ek spring sommer. Eerlikheid versigtig, dit of steek jy jou bene. Dis nou 'n verrassing. Help ek. Wag, moet ek dan uithelp. Ek net uitklim. My wêreld oom Naas en hier's oom ook. Vat bietjie sy arm, Rolf. Dis die krie ook. Naas word tog so graag kom kyk het waar die dam gebou gaan word. Toe kommandeer Saar sommer vir Matthys om vir hulle te bring. En ek wondel toe ook in. Mens. Maar die plek is verwaarloos. Naas? Los hom tante, dalk wil 'n bietjie alleen rondkyk. Gaan net met die dam vorder julle. Ja, dis klaar met die opmetings. Kom maar gaan wys ek julle waar hulle die wal gaan bou. Heeltemal van hierdie kant af. Dis kan daar die bome. Dan gaan die damme gaan heeltemal om. Die kant toe. Miskien moet ons net wag tot hom naas kom. Hy sal nou weer heeltemal omgekrap wees nou dat hy hier op die ou werf gekom het. Eerlikheid, ek moes ook maar weer gespring het. As my ma weet waar ek rondry, dan kry sy seker weer met permissie gesê die gal. Ek sal hom naas laat terugneem, Matthys. Ry jy maar. Dankie dat jy ons gebring het, hoor. Dis 'n plesier, Tassaag. Annetjie, jy wou nie saam met my teruggery het nie, nou. Kan ek jou by julle huis afgelaai het? Ag nee, dankie. Ek bly maar liewer hier. Nou, ja, totsiens dan, ja. Totsiens, Tassaag, totsiens, Taliefie, totsiens, Rudolf. Totsiens, Annetjie. Totsiens. Totsiens, Matthys. Naas, maar die plek is vergaan, né? Maar jy gesien, daar groei nog 'n klein stukkietjie van my leventelbossie wat ek daar geplant het. Onthou jy hom nog? Ons was eintlik teruggekom het hier na Maatjies vlei toe om hier te kom doodgaan, liefie. Ah nee, oom kan mos nie nou van dood gaan praat nie. Rolf, die Here het vir elkeen 'n plek uitgekies waar hy behoort. Ons behoort hier op Maatjies vlei. Maar Naas, ons kan mos nie na toe terugkom nie. Kyk hoe lyk als. En waar sal ons bly? Kom ons ry dan na oorkant toe, oom. Dan wys ek hom waar hy die dam gaan bou. Nee, ry julle maar. Ek wil maar nog eers 'n rukkie hier staan. Maar ry julle maar, Rolf. Jy kan ons later kom oplaai. Ek sal by ouma bly. Nee, my kind, ry jy maar saam. Ek kan sien jou oupa wil graag 'n bietjie alleen wees. Naas, pappa, wag, ek stap saam. Kom ons ry.